Goeiedag julle in en ommers. Ons kuier heerlik hier in Langebaan by To The Blue en ek gesels vandag met Tinus. Nou Tinus en ek kom nou al so rukkie saam, want hierdie plek het ons geborg met 'n food program wat ons geskiet het van Vat Jou Vurk. So ons is baie dankbaar vir To The Blue, maar vandag gaan Tinus gou met ons gesels oor hulle deli. Goeiemôre, Tinus. Môre, bly om julle hier so by ons te hê. Jene, ons kuier darm 'n hond uit 'n bos uit vandag, Daar sê né? ek, sê, Of ja. hoe sê jy, die vis uit 'n water uit? Daar sê ons het hom. Gooi vir hom ja, ja. Mooi man. Hoorie Tinus, vertel gou vir ons van hierdie deli, want julle is nou nog nie julle volkome of kapasiteit bereik nie, maar julle is sterk op pad. Dis reg. Dis reg. Wat is hier nou vir ons? Nou wat ons nou het, is ons het baie olies, balsamic vinegars. Dis basies alles wat jy nodig het om kos te maak. Jou standaard kos. Ons het knoffels, ingelegde vis, curryvis, en dan het ons ook pastas en dan het ons die fantasties reeks en nog soos funky ouma en jou soute en daai tipe van ding. So ons is nogal redelik gestok daar. Dan het julle ook 'n hele reeks sonbrille Dis reg. wat baie belangrik is in hierdie seisoen aan die Weskus om ons oë Verskriklik te baie. beskerm, ekskuus. Dis reg. Ja. En hulle is UV en ja, hulle protective as well. En ja, so daar is van te kies en te keer. Maar daar is baie om na uit te sien. Vertel vir ons van die cherry op die koek. Okay, dit is 'n coming soon. Ons gaan 'n bietjie 'n menu ingooi en ek gaan basies begin met 'n klein menuetjie vir as jy jou visvanggereedskap en goeders kom koop en jy het nie tyd gehad om by die huis vir jou kos te maak en daai goeders nie, gaan ek 'n menuetjie daar hê wat 'n paar items gaan op hê wat 'n buy and go is. So Anri lei dit vir my op en dit print in die kombuis en ek maak dit vir jou. Fantasties, maar jy is 'n chef eintlik. Dis reg, ja. Ja. Jene, 'n chef wat werk by hierdie plek van To The Blue. Het julle gedink wat se geregte gaan ons kry om te eet hier? So jy gaan ook takeaways maak, né? Dis reg. Dit gaan meestal takeaways wees en dan gaan ek platters begin maak. Wat as die charters uitgaan of as jy 'n funksie het of as jy enigsins net 'n bord wil hê, 'n vleisbord of daai, dit sal uitkom en ja, dan kry ek dit vir jou gereed in 24 uur voor die tyd as jy my laat weet, dan berei ek dit voor. Fantasties. Gaan jy dalk van jou eie produkte ook maak en hier verkoop? Ja, definitief. Julle, ons sien baie uit, want die man het baie verskuilde talente wat ons hier op die Weskus gaan leer ken en ons gaan dit geniet en ons gaan dit gebruik en ons gaan dit Alweer. by die ander mense ook voorstel. Ons sien verskriklik uit. Hoorie Tinus, dis baie lekker om by jou te kuier, maar ek sien nou hier vir Kersfees het ons ietsie vir die klein kindertjies ook. Dis reg. Dit is die aantrekkingskrag ook om die kinders besig te hou en hulle kom op met 'n foldable bucket. En dan het ons klere ook vir die kinders as daar 'n swembroekie nodig is of daar's 'n hempie nodig wat mooi sê Weskus, en dan het ons ook 'n klere reeks vir die ma's en die pa's. Fantasties. Nou ek gaan nie vir julle vandag van die klere aanpas nie. Dit is nie vandag my modeldag nie, maar dit kan dalk kom een van die dae. Definitief. Tinus, baie dankie. Is lekker om by jou te kuier. Awesome. Dis korrek. En wat kan ons kykers na uitkyk om die winkel te identifiseer? Dit is op die eerste vloer. Reg bokant Checkers Liquor. Die Jeep To The Blue staan langs die trappe. En daar gaan twee vlae wees en daar's grys trappe wat opgaan. Ons gaan definitief 'n verandering daarin maak, sodat die mense presies kan weet waar die ingang is. Maar ons gaan vir julle die hele omgewing en die ingang afneem sodat julle presies kan weet. Awesome. In Langebaan, dit is die Laguna Mall. Laguna Mall. Langs die vulstasie is To The Blue. Moet dit nie mis nie, want To The Blue is die plek om te wees. Definitief. Dankie Tinus, is lekker om by jou te kuier. Was Nou ja, nice. julle, ons het nog baie om oor te gesels hierdie kant, maar vir nou groet ons julle eers. Ons sien julle weer later. Mooi loop.